Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy hier saam is. En ja, môre ons eredienste is groot. Ons het begin met twee dienste weer, want chaos met parkering en plekke, en die twee dienste is beter. Daar's nog plek vir jou, maar dit bly maar chaos, die karre in en uit en die goed. So kom vroeg en kry parkering en geniet die twee dienste saam met ons en kom herbou jou altaar vir 2026 saam met die Here, jou plek van ontmoeting, jou plek van waar die Here herlewing in jou hart, vuur in jou hart gaan losmaak om hom te dien. Vandag se skrif, Rigter 6, Gideon. Hierdie man het altare opgerig en altare afgebreek, want jy sien, daar's nie plek vir 'n tweede altaar. Dis of die altaar van die Here in jou lewe of is afgode in jou lewe. Hoor wat gebeur, Rigter 6:26. Here sê vir hom: "Kom bou dan 'n stewige altaar vir die Here jou God, hier by hierdie skans bo op die heuwel. Offer die bul op die altaar as 'n brandoffer. Gebruik die hout van die Aseriapaal wat jy afgekap het." Nou die Aseriapaal was die afgode, die Baal en Aseria afgode wat Israel begin dien het. En dit was sy pa se. So partykeer moet ons die afgode van ons kultuur offer. Partykeer moet ons die afgode van ons ouerhuis, die afgode, en ek gaan nie op afgode probeer eers pik of wat nie. Jy weet wat jou afgod in jou hart. Jy weet wat is jou, oh, hierdie preke oor gee jou hele hart. Oh, jene hierdie kerk. Oh, jene hierdie, jy het jou issues. En dis jou afgod. En ek, ja maar mense, ja maar dit, en ja maar predikante, ja maar het jy gehoor, en ja maar, hey. Dis jou afgod. En dit het tyd geword dat Suid-Afrika en Afrikaners met wie ek werk, die kultuur, afgode, Assiriëpaal, afkap en daai einste energie gebruik van daai afkap hout en daarmee 'n offer vir die Here bring. Die tyd en die energie wat jy insit om jou afgode te jaag, om jou werk te jaag, jou geld te jaag, jou naam te jaag, jou gemak te jaag, jou plesier te jaag, al jou goedjies te jaag. Daai energie moet jy insit om God te jaag, om hom te vind, hom te soek, hom te dien, toegewyd aan hom leef, hele hart, hele verstand, met jou hele lewe, voluit vir hom te leef. Dis wat hy sê vir Gideon. En Gideon het 'n amazing story, Rigter 6. Oh, what a story. En hoe hy herlewing gebring het vir Israel, bevryding gebring het vir Israel. Maar hy moes eers die ou afgode afkap en 'n nuwe altaar bou vir die Here en vir die Here offer. Dis wat ek jou roep om te doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, o Here, U oortuig elkeen van ons in ons hart wat ons afgode, ons suksesse, ons name, ons image, ons kinders, ons gesinne, ons drome, ons eie planne. U weet wat is ons afgode, Here. U weet waaraan hou ons so vas wat ons nooit op die altaar sal neersit nie. Here, maar vandag roep U ons, daar's net een altaar. Is of die altaar van die Here of is die Baal altaar, die afgode altaar, die afgod ek self, die afgod my eie ek. Here, U roep ons, kap dit af en volg my en kies my en kies my alleen met jou hele lewe. Dankie daarvoor, Here. U help ons daarmee en U seën ons met die krag en die wysheid om dit te doen. Ek dink aan ou Gideon, hy was te bang om dit in die dag te doen, toe gaan doen hy dit in die nag. Dis ook oukei. Doen dit net. Doen dit net. Kies God, kies Jesus. Kies hom en volg hom met jou hele lewe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek hoop ek sien jou môre lewendig in die gebou. As jy nie daar kan wees nie, dis op streaming, dit sal daai wees. Goed gaan, die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.